Goeiemôre vriende en baie welkom by ons gedenkings op hierdie pragtige sonoggend. Ja, en baie regmaak vir kerk ook al. Mag jy geseënde erediens beleef. 8:00 is ons erediens in Wenen en dan is ek self 10:00 in Escort waar ons die diens gaan zoom ook na Moedervuur toe. Jy is baie welkom om by enige van die dienste in te skakel. Ons gaan voort met ons reeks uit Kolosense uit. En 'n pragtige, pragtige vers wat ons vanoggend lees. Kolosense 1 vers 26. Die misterie wat vir eeuwe en geslagte lank verborge was. Is nou ons heiliges bekend gemaak. Skus, dit was gisteroggend se teks. Hoor nou volgend in vers 27, wat is hierdie misterie? God het besluit om aan hulle bekend te maak hoe ryk die heerlikheid van hierdie misterie vir alle nasies is. En nou staan dubbelpunt en hier kom die misterie. Hier kom die geheimenis. Christus is in julle. Die hoop op die heerlikheid. Christus is in julle, die hoop op die heerlikheid. Vriende, hier is die misterie. Hier is die geheimenis. En hoor die woord wat gebruik word, nasies. Onthou, die woord is gebruik vir heidense volke. Maar selfs nie Jode kry toegang tot hierdie misterie, tot hierdie wonder dat Christus in ons is. En hy is die hoop. Hy is ons enigste hoop. Hoop het 'n naam. Jesus. Kom ons bid saam. O sterke rots en ewige vriend, U is nie net die rots nie, maar ook die skadu van die rots in ons woestyn, die koelte in ons dorsland. U sien die moe skepsels, voortstrompel deur die lewe, moeg van werk, moeg van plesier, moeg van uitgestelde hoop, moeg tot die dood toe, moeg van onsself. Wil U ons tog in die eindelose ontferming in die grenslose genade, in die onbeskryflike teerheid, aan die hand neem en lei, totdat ons rus in die koelte van U liefde. Amen. Vriende, mag jy regtig 'n mooi Sondag hê. Mag jy vandag die hoop, mag jy vandag die Here Jesus Christus binne in jou beleef. Amen.